die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die leiding van die hel ondergaan. Hy het op die derde dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam, en 'n ewige lewe. Amen. Liefdes, ons gaan saam sing, voordat ons na die wet van die Here luister, Psalm 86, die derde en die sesde vers, Psalm 86 vers 3 en vers 6, en in vers 3 kom sing ons, Heer, U goedheid is die lewe, U sal mild ons skuld vergewe, wie U aanroep in die nood, vind U guns oneindig groot. Dit is 'n verklaring van wie God is, en dan die gebed, Heer my God, ontferm U oor my, luister as ek roep, verhoor my, merk uit goedheid as ek spreek op die stem, waarmee ek smeek. Psalm 86 vers 3 en 6, daarna luister ons na die wet, en in antwoord op die wet, sonder dat ek het aankondig, en ons sing Psalm 38 vers 15 en vers 17. Goedheid is die lewe, U sal mild ons skuld vergewe, wie aanroep in die nood, vind U guns oneindig groot. Luister, as ek roep, verhoor my, merk uit goedheid as ek spreek, op die stem waarmee ek smeek. Leer my na U wil te handel, sal dan in die waarheid wandel, neig my hart en voeg dit saam, tot die vreese van U naam. Heer, ek hef my hart na boven, nieuwe sangstem sal U lobe, nieuwe dank sal voor U rein, sal U naam vir ewig bring. Kom ons luister dan nou met die nodige eerbied en die nodige ontzag na die wet van die Here, uit Exodus hoofstuk 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die plek van slavernij, uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld maak nie. Enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie, en jy mag hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n besitlike God, wat kinders laat boet vir die sondeskuld van ouers
zelfs die derde en vierde geslag van hulle wat mij verwerp. Maar trouwe liefde bewys aan duisende, aan hulle wat mij lief het en my geboeie nakom. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is 'n Sabbat ter ere van die Heere jou God. Jy mag geen werk doen nie, nie jy en jou seun en jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou diere en jou vreemdeling, wat by jou is nie, want in ses dae het die Heere die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is. Maar op die sewende dag het hy gerus. Daarom het die Heere die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lang kan leef op die grond wat die Heere jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe en slavinne, sy beeste en donkies nie. Enige iets wat aan jou naaste behoort nie. Ja, belei voor u my sonde, onomwonde en bekommer door my kwaad, maar my vijand lewe prachtig, altyd machtig en in hoog verewe staan. Wil my heren hier die lewe nie begewe, wees nie ver van my gebed, hoor die roepstem van de lyde, o bevryde wat my altyd uit wil red. Geliefdes, ons skriflesing van môre kom uit drie gedeeltes. Ons gaan enkele verse saamlees uit Genesis hoofstuk 3, 'n paar verse uit Lukas 24 en dan 'n paar verse uit Handelinge hoofstuk 1. Genesis 3, Lukas 24 en Handelinge hoofstuk 1. Voordat ons na die wet van die Here luister, kom ons bid om verligting van sy Gees. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied. Ja Vader, ons wese is op u gerig. U naam, u koninkryk, u wil. Dit is waaroor ons saam in hierdie diens byeen is. Dit is waarom ons in aanbidding kniel. Dit is waarom, o Vader, ons U loof met 'n lofsang. Waarom ons ons skuld bely. Alles tot eer van God. Dankie Here dat ons hierin kan deel. Hierin kan deel tydens 'n erediens as medegelowiges, hier waar ons uit die woord lees en waar u deur die Gees u woord aan ons bekend maak.
Dankie vir hierdie voorreg, Here. Dankie Heilige Gees dat U in ons hart gewerk het, dat ons vanmôre weer in so groot getal by mekaar kan wees. Nie net hier in Amanzimtoti nie, maar deur die land en deur die wêreld, dat U kinders buig in aanbidding. Nie uit vrees en angs nie, Here, maar uit 'n diepe respek vir Almagtige God. Dankie, Here, dat ons ook nou vir U kan vra om ons gedagtes leeg te maak van dit wat inbreek maak op U woord. Nou, Heilige Gees, kom oop in ons ore, kom oop in ons harte, ons verstande, om te hoor wat U vir die gemeente wil sê. Ons vra, Here, maak ons stil deur die Gees. Amen. Genesis hoofstuk 3, ek gaan net vers 23 en 24 lees. Die Here God het hom toe weggestuur uit die tuin van Eden om die grond waaruit hy geneem is te gaan bewerk. Hy het die mens uitgedryf en aan die ooste kant van die tuin van Eden gerubs laat woon met 'n flikkerende swaard wat heen en weer beweeg om die pad na die boom van die lewe te bewaak. Lukas 24 vanaf die eerste vers. Teen dagbreek op die eerste dag van die week het hulle na die graf gegaan met die geurende spisserye wat hulle voorberei het. Hulle ontdek toe dat die klip van die graf weggerol was. En toe hulle ingaan het hulle die Here Jesus se liggaam nie gekry nie. Hulle was verward hieroor, maar skielik het daar twee mans met glansende klere by hulle gestaan. Hulle was verskrik en het hulle gesigte na die grond toe gedraai en die mans het vir hulle gesê: "Waarom soek julle die lewende by die dooies? Hy is nie hier nie, maar is opgewek. Onthou wat hy vir julle gesê het toe hy nog in Galilea was. Die seun van die mens moet oorgelewer word in die hande van sondige mense, gekruisig word en op die derde dag opstaan." Handelinge 1 vanaf vers 9 tot en met 11. Toe hy dit gesê het, is hy opgeneem terwyl hulle toekyk en 'n wolk het hom uit hulle gesigsveld weggeneem. Terwyl hulle, soos hy weggaan, stip na die hemel bly kyk, staan daar met eens twee mans in wit klere by hulle en vra: "Galileërs, waarom staan en staar julle na die hemel? Hierdie Jesus wat van julle na die hemel weggeneem is, sal net so terugkom soos wat julle hom na die hemel sien weggaan het." Tot sover. Liewe broeders en susters, hemelvaart is 'n baie, baie besonderse dag in die kalender van 'n gelowige kind van die Here. Hemelvaart is 'n dag waar sonder ons as 'n nuwe testamentiese kerk nie kan nie. Want weet jy wat is die hopeloosste gelowige? Iemand wat van hemelvaart vergeet. Iemand vir wie hemelvaart maar net nog 'n dag is. Iemand wat ergens op hemelvaart nie stil staan en ook daaraan dink nie.
Weet jy, as ons die belydenisskrifte lees, sien ons dat die hemelvaart vir jou en my drie dinge beteken. In die eerste plek kom sê hemelvaart vir ons dat daar iemand in die hemel is wat vir jou en my intree. Dat daar iemand in die hemel is wat vir jou en my by ons hemelse Vader intree, 'n voorspraak is. Iemand wat as die Vader na ons wil kyk, sê, maar Vader, ek het klaar vir hulle gesterf. In die tweede plek, beteken hemelvaart vir jou en my, dat daar 'n mens, ja ons menslike natuur, vlees in die hemel is. Here Jesus Christus met sy wonde sit aan die regterhand van die Vader in die hemel. Die derde plek is hemelvaart die waarborg dat hy na sy hemelvaart aan jou en my sy Heilige Gees kom gee het as 'n waarborg. 'N waarborg van 'n nuwe lewe. 'N waarborg wat ons sal help om nie net vas te kyk in dit wat nou hier op aarde is nie. En nou as julle vanmôre vir my kan vra, maar Herman, waarom nou juist hierdie drie gedeeltes? Soos ek baie keer sê, geliefdes, daar is niks in die Bybel wat sommer maar net daar staan nie. Daarom dat ons nie een jota of titel, een punt of komma, daarvan eers mag verwyder nie. Alles in die Bybel het een spesifieke bedoeling. As ons dan hierdie drie gedeeltes lees, dan lees ons drie gedeeltes wat eintlik baie nou by mekaar aansluit. En dit word aan mekaar gebind deur een gemeenskaplike ding, die engele, die boodskappers, engele figureer, engele functioneer op al hierdie plekke. Ek sê weer, hulle is boodskappers, want dit is wat engel beteken. En ons sien dit reg deur die Bybel, wanneer daar groot dinge gebeur, wanneer daar 'n kind moet kom vir Isak, dan is daar 'n engel. Wanneer die Here God se seun gebore moet word, dan is daar 'n engel wat verskyn aan Maria en Elisabeth en aan Johannes die Doper. Ja, rondom die groot gebeure in die Bybel stuur die Here God sy boodskappers. In hierdie gedeelte wat ons gelees het, praat die boodskappers in twee van die drie. En in die eerste een is hulle maar net daar. Hulle teenwoordigheid is die boodskap. En die engel self is net stil. Geliefdes, hier is 'n lyn, hier is 'n besonderse lyn deur die woord van die Here. In die eerste plek sien ons die engele, die gerubs, by die tuin van Eden. Ja, by die tuin van Eden, wanneer die Here God die mens uit die paradys uit verdryf, nadat die mens gesondig het. Voordat dit gebeur het, het die Skepper van hemel en aarde en hierdie skepsel, hierdie mens, die mees besondere verhouding gehad. Daar was 'n band tussen hulle. En die enigste verhouding wat sterker was as die verhouding tussen God en mens, was die verhouding tussen die drie persone van die drie eenheid. Vader, Seun en die Heilige Gees. Ja, die drie eenheid het besluit, kom ons maak die mens na ons beeld. Die mens wat 'n openheid
tot die Here gehad het. Waarom sê ek so? Adam kon in die tuin stap en hy kon sê, Here, maar ek is eensaam. Here, al die diere wat u geskep het, het maats. Maar ek het nie een nie. So openlik kon hy by die Here praat. En die Here aan die ander kant kon vir hom gesê het, maar mens, dit is jou werk, dit is wat jy moet doen. Dit is hoe jy jou lewe moet lei, en daar was 'n oop verhouding, 'n oop kommunikasie tussen Skepper God en die mens as sy skepsel. En die Here kan kom en hy sê vir Adam, maar ek verhoor jou, ek sal aan jou 'n vrou gee. En die Here kom en hy skep die huwelik as deel van hierdie volmaakte skepping wat hy gemaak het met die volmaakte verhouding. Persone van die drie eenheid met mekaar, God met mens, man met vrou. Volmaakte verhouding. Sê weer, die mens mag met 'n vrymoedigheid na die Here toe gaan. Daar is geen kloof nie. Daar is niks tussen die mens en die Here God nie. Niks skei hulle van mekaar nie. Hulle mag saam wandel. Saam met die Here in die tuin wandel en hulle mag vra. Dan in die gedeelte net voor dit wat ons gelees het, is die sondeval en ons lees, die Here dryf die mens uit. En die Here sit gerubs, die Here sit engele met 'n vlammende swaard tussen hulle by die poorte van die tuin van Eden. En die Here dryf die mens daaruit. Weet jy, dit in sigself was 'n ongelooflike groot stuk genade. Dat die Here die mens uit die tuin van Eden uitgedryf het, want daar was twee bome, die boom van kennis van goed en kwaad, waarvan Adam en Eva geëet het, en die boom van die lewe. Hulle het geëet van die boom van kennis van goed en kwaad, en hulle het in sonde geval. In die oomblik toe dit gebeur, toe breek daardie verhouding met mekaar. Hoor, met mekaar ook, want man en vrou word skaam vir mekaar. Mens en vrou, man en vrou, word skaam voor die Here. Hulle verbreek die verhouding. Daardie nabyheid tussen God en mens is nie meer dieselfde nie. Die mens is nie meer so naby aan God nie, want hy kruip weg vir die Here. As die Here dan op die aandwind kom en die mens kom soek, lees ons dit so duidelik. Hulle kruip weg. En dan kom die Here en hy bedek die beeld wat hy gemaak het. Deur vir hulle skorte aan te trek. En die groot hartseer kom, want die mens sal sterf. En die mens sal lewe in soveel sonde. En die sonde het daar die openheid kom breek. En die dood in die lewe ingebring. Ek sê weer, die Here kom en hy sê vir Adam en Eva uit die tuin uit. Hier waar alles volmaak was. Weet jy waarom? En ek het net nou gesê, dit is seker die grootste genadedaad gewees. Behalwe dat die Here God en die moeder belofte beloof het, dat sy seun gaan kom, sê die Here, kom ons verdryf hulle, sodat hulle nie eet van die boom van die lewe, en hulle vir ewig sal lewe nie. Geliefdes, wat 'n ramp sou dit gewees het, as die mens in ewigheid in sonde moes bly leef. Maar God het in sy genade gesê, nee, ek sal julle weghou van daardie boom, sodat julle as mens, jy as my kind,
niet tot een eeuwigheid geconfronteerd hoeft te worden met die gebrokenheid van die zonde niet. Dit is sy grootste genade daar. Die Heer keer die mens, want die moederbelofte moest eerst vervul word. My seun moet eerst kom. Hy moest eerst sterf, zodat hulle vir ewig sonder sonde kan leven. So die eerste keer wat ons van die engele lees, is dit die Heere Godse genade daar, wanneer hulle as ware sê, toegang verbode. Jy kan hier inkom nie. Die Heere bewys genade, hy sluit en hy verdryf en hy gebruik boodskappers om te beskerm. Dan kom sy seun. Dan kom sy seun geliefdes en dan leef sy seun en hy verbreek hier die afstand wat gekom het in die tuin van Eden. Hy verbreek hier die afstand, want hy kom woon tussen ons. Hy word Immanuel, God met ons. En hy sterf. En hier kom twee vrouwe, in die tweede deel wat ons gelees het, en hulle soek die dooie Here Jesus. En weer kom die engele. Weer is die engele daar, wanneer daar een keerpunt is, en hulle kom gee een boodskap. Hulle kom gee een boodskap van lewe. Die eerste twee engele was daar, toe die dood in die wereld gekom het, en die Here gesê, maar hier kan julle nie ingaan, julle kan nie ewig lewe nie. Nie in julle sondigheid nie, en nou kom hier die engele weer, en hulle gee boodskap van lewe. En hulle kom sê, die dood is verbreek. Die Here Jesus verbreek die eerste straf van die tuin van Eden. Die moederbelofte is vervul. Ja, die Here kom sê, deur hierdie engele vir ons, die graf is oop. Die graf het verander in die deurgang. Ons het by die Bybelstudie gevra daaroor in hierdie week. Niemand word meer in die aarde vastgekluister nie. Dit is nie meer die vloek van stof is jy en tot stof sal jy terugkeer nie. Nee, die Heere God kom herstel die mens, sodat hy weer sal lewe na die dood. Van die mens word nie niks nie. Die gelovige kind van die Heere kry een verheerlikte lichaam. Die Heere God kom as het ware en hy sluit die graf oop. En hy breek die dood in twee. Sodat ons saam met Paulus in die gemeente in Korinthe kan sê, dood, waar is jou angel? Dat jy en ek nie hoef bang te wees vir die dood nie. Die tweede engele waarvan ons gelees het, bring die blye boodskap. En hy sê, hy leef. Julle sal ook leef. Hy is nie tussen die dooies nie. Die dood is gebreek, sê die boodskappers van die Here. Twee van hulle, lees ons daar. En dan gaan 40 dae verby. En Jesus loop saam met sy disippels. En dan vaar hy op, hier van tussen hulle, vaar hy op. En terwyl hy seën, vaar hy op, en dan is daar skielik twee manne, terwyl hierdie disippels hom agterna kyk, terwyl hierdie twee disippels staar, dan vra hierdie engele, waarom staar julle so? Waarom staar julle so? Want soos wat hy opvaar, so gaan hy terugkom. So eintlik sê hulle, daar is toegang tot die hemel. Want hy kom op dieselfde manier terug.
Hemel is oop. Mense besef die geen toegang van die tuin van Eden is verbreek. Christus sê vir die misdadigers langsom, vandag sal jy saam met my in die paradijs wees. Die paradijs is oop. Hy is nie meer gesluit nie. Daar is beweging tussen hemel en aarde. Die poorte is ontsluit. So sal hy terugkom, disippels. Verkondig dit. En dan die wonderlike, die boom van die lewe is tot julle beskikking. Niemand en niks kan dit meer keer nie. Dit, geliefde broeder en suster, is hemelvaart. Dit is hemelvaart. Wanneer jy en ek herdenk dat die mens vir ewig sal lewe. Kom ons dink vir 'n oomblik daaraan. Wat sou gebeur het as die Here Jesus Christus net opgestaan het en nie ook opgevaar het nie? Dan was dit bloot reïncarnasie. Watter moedeloosheid moet daar dan nie wees nie? Maar weet jy, hoe gebeur het baie keer in ons lewens, asof het net so is? Ons vier paasfees, maar ons vergeet van hemelvaart. Paasfees, hy het opgestaan, hy het die dood oorwin, vir ons so een belangrike dag. Maar hemelvaart maak die hemele vir ons oop. Ek dink ons kan die vraag vir ons vra, broeder en suster, wie wil terugkom na hierdie aarde toe met sy sonde en met sy dood en met sy hartseer, met sy pyn en met sy onkunde? Jy moet dan opstaan by die wederkoms. As jy die hemelvaart nie vier nie, as die hemelvaart nie belangrik is nie, dan is dit eintlik wat jy bely, wat voorlê. Dit is waarom ons die hemelvaart vier. Dat die engele nie meer voor ons staan nie. Dat daar nie meer 'n brandende, gloeiende swaard voor ons is nie. Dat daar geen hindernis is vir ons om van die boom van die lewe te eet nie. Omdat die toegang oop is. Die poort is oop. En dit is wat ons vier met hemelvaart. Dit is die oomblik toe die Here Jesus Christus die dood oorwin het en opgevaar het, het hy gegaan om vir ons plek te gaan voorberei. Ons lees dit en ons bely dit. Daardie oomblik toe hy opvaar, mag jy en ek in die tuin ingaan. Daardie oomblik toe hy opvaar, mag jy en ek ook op die nuwe aarde wees. Daardie oomblik toe hy opvaar, mag jy en ek ook tot in ewigheid lewe. Nooit meer sal ons nie van die boom van die lewe mag eet nie. Nou sal ons kan sê, maar dit is wonderlik, dit is in die toekoms, ons gaan eendag hemel toe. Maar Herman, wat beteken hemelvaart vandag vir my? Wat beteken dit vir my? Dis ons mag nou al iets eet van die manna van die lewe. Ons mag nou al eet van die lewende woord. Ons mag nou al iets beleef van die ewigheid. Die Here het sy woord aan ons gegee, die Bybel. Weet jy wat sê die Katekismus Sondag 22 vraag 58? Hy sê as ons die ewige lewe beerwe, dan ervaar ons nou al die vreugde. Dan ervaar ek nou al die vreugde wat daar vir my wag in ewigheid.
hemelvaart kom en hy kom sê vir jou en my, daar is nie meer gerubs nie. Die boom van die lewe is beskikbaar en nou wil ek die vraag vra, eet jy die boom van die lewe al? Eet jy al die Here se woord, sy evangelie wat hy vir jou kom gee het, want dit is die lewensbrood. Neem jy dit in? Is die hemel vir jou oop of is dit iets vaags, iets wat daar ver is? En ek weet nie hoe dit my deel kan wees nie. Want geliefdes, die hemel gaan nie eers oop die dag as jy en ek sterf nie. Die hemel is oop. Christus het hom oopgemaak. Here vra vir ons, kind, my kind, leef jy onder my oop hemel? Of is ek nog ver? Of is ek nog nie 'n realiteit vir jou nie? Hemelvaart kom sê vir jou en my, dit is 'n realiteit. Hy het gesterf, hy het opgestaan, hy het opgevaar en die poorte is oop. Die pad is oop. Luister wat sê die laaste twee boodskappers. Soos wat hy gegaan het, so kom hy terug. Natuurlik seënend vir sy kerk en veroordelend vir diegene wat in hom glo nie. Broeder en suster, ervaar jy nou al die vreugde van die lewe? Die engele sê, wat staan en staar julle so? Wat staan julle net stil en staar julle so? Gaan leef. Die Here sê, ek het opgevaar. Jy mag nou al die vreugde beleef. Gaan leef. Sien jy en ek uit daarna? Waaroor is ons vreugde? Katekismus sê so mooi, omdat ons gaan lewe hierna. Omdat ons die Here daar gaan loof en prys. Die mooiste loflied wat jy en ek hier kan sing op hierdie aarde, kom nie naby die loflied wat dan sal opklink nie. En jy en ek mag nou al iets daarvan beleef. Hemelvaart is nie 'n afskeid nie. Hemelvaart is 'n toegang, 'n deurgang. Van die bordjie toegang verbode is verwyder. Die boom van die lewe is beskikbaar. Kom die vraag weer, maar dominee, waar? Hoe is dit realisties? Waar is die boom van die lewe? Broeder en suster, daar staan 'n houtkruis. Daar word sy liggaam gebreek. Daar vloei sy bloed. Daarom mag jy en ek oor 2 weke kom en die heilige nagmaal saamkom vier. Daarom mag ons eet. Daarom mag ons lewe tot in ewigheid. Hemelvaart is nie 'n afskeid nie. Hemelvaart is 'n begin. Sê weer, die Here gee vir ons 'n opdrag. Gaan die lewe in en beleef nou al die vreugde van die toekoms. Sluit af. Wat doen hemelvaart? Hemelvaart laat jou ophou kyk na alles wat op die aarde verkeerd is. Hemelvaart laat jou ophou kyk na jouself. Hemelvaart laat jou kyk na die genade van die toekoms te midde die chaos van vandag. Hemelvaart verander geen toegang en welkom in die paradys. Amen. Kom ons dank saam.
Heilige, Almachtige God en Vader. Heere, hoe wonderlik om hierdie genade woord vandag te kan hoor. Wonderlik om die genade op genade op genade te kan beleef. Wanneer u jezelf en u wil aan ons openbaar. Dank u Vader dat u deur die Gees hierdie woord laat inspireer het. Sodat ons dit vandag kan indrink. Daaruit kan leer. Dank u Vader dat het die raadsplan was dat Heere Jesus Christus sou opstaan en opvaar. Heere Jesus, dat U langs die Vader as ons voorspraak is. Laat ons heilig, sonder vlek of rimpel voor sy oë is. Dankie, Heere Jesus, vir U offer. Dankie, O Heilige Gees, vir geloof, ook in my hart, dat ek kan deel hê aan hierdie wonder van hemelvaart ook, as U kind. Gee dat elkeen van ons, elke dag net nog meer, nog nader, want U sal groei en dan U sal beweeg. En ons wil bid vir die kerk op aarde, gee dat hierdie een besonderse tyd ook vir die kerk sal wees, waar ons sal uitsien na volmaaktheid, Here. Ons nie die probleme en die foute en die seerkry sal raak sien, maar net U. In U liefde en in U almag. Here, gee ook dat ons saam met U liefde ook U die regverdige oordeel verkondig, dat mense wat U nie ken nie sal besef. Genade is net by U te vind. As gemeente wil ons vandag kom bid vir elkeen van ons lidmate wat tye van beproeving deurgaan, elkeen in ons land, in ons volk, in ons kerk, in die wêreld. Here, die nood is so groot, waar ons nou weer in Suid-Afrika kyk na syfers wat hoër gaan, Here, wil ons bid, wees ons genadig. Wees ons genadig en laat U teenwoordigheid net elke dag duideliker in ons gemoed wees. Laat ons U teenwoordigheid net elke dag duideliker uitbasyn vir 'n wêreld wat dit nodig het. So bid vir ons gemeente, Here. So begin, Here, deur dank en lof aan U te bring vir oneindige groot genade. Dankie Vader dat het goed gaan en dat ons groei. Eerstens groei in ons verhouding met U. Maar maak ons O Gees ook nog skerper lig. Ons vlammetjie is maar nog dof. Sodat ons U evangelie en U liefde en U trou sal uitstraal. Waar U ons ook al gebring. Dankie Here dat ons skuld ook kan kom bely. Ja, dat ons 'n besef het van ons skuld, hierdie Gees wat in ons werk, en dat ons kan weet, U vergewe, want U is getrou, U is regverdig. Ons loof U en ons prys U in hierdie dag, want aan U kom toe die lof en dank en die aanbidding, tot in alle ewigheid. Amen. Liefdes, daar is nou geleentheid vir ons offergawe en daarna sing ons skrifruiming 15:7 vers 4 en vers 6.
streep 7, die 4de en die 6de vers. Excuse me, Gerrit. Is hy nie daar op nie? Wil hy nie daar boe wees nie? Goed, is daar echt goed, is kijk nie goed af. Maak dat net jou slideshow toe en weer op, excuse jy, hè? Ben nie optel nie. Nou sê, dankie. Dankie verder. Omdat jy die woord bewaar het, van my leid en leidsamheid, is ek jou boeke bewaarde, in die eer van zware strijd. As die tye van besoeke, elke mond sal dan verstom, oor die aard en sy bewoners, in die velste smarte kom. Op hom sal die godsnaam skrywe, onuitwisbaar sal dit straal, met die naam ook van die godstad, wat vanuit die hemel daal. Daar skryf ek my nuwe naam op, waar hy draer van sal wees. Laat wie hore het dan luister, na die roepstem van die Gees. Liefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan hierdie week in sy vrede. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou sy vrede gee.